Goeiemôre, goeiemiddag of goeienaand, afhangend van wanneer u na die opname gaan kyk. In my 37 jaar in diens van die onderwysdepartement, het ek nooit gedink dat ek in 'n situasie gaan sit waar ons vandag sit op die 5de Mei nie. Dit is buitengewone omstandighede en daarom buitengewone omstandighede vra buitengewone optrede. Ouers, kinders, beheerliggaamslede, personeellede. Ons moet bly hoop vir die toekoms. Daar is 'n plek vir onderwys in hierdie land van ons. En ons gaan deur hierdie moeilike tyd gaan ons saamwerk en ons gaan aan die ander kant seevier op pad ook na die koninkryk van ons hemele. U moet weet dat dit wat ons die afgelope paar weke gedoen het vir u werk huis toe te stuur vir die kindertjies en party videogrepe, party PowerPoint produksies, party harde kopie is maar ons onderwysers se beskeie poging, maar ek wil vir u sê terwyl ek van beskeie poging praat, hulle werk kliphard agter die skerms om hierdie goed beskikbaar te stel. Maar mense, niemand van ons is opgelei om hierdie tipe van onderrig aan te bied nie. Daarom moet jy aanvaar. Daar gaan foute wees. Moenie asseblief nie op die agtervoete spring vir klein onnodige foute wat in die proses plaasvind nie. Ons probeer ook maar. Dis vir ons ook maar 'n moeilike terrein en 'n vreemde terrein en ons wil graag tyd tot tyd en wyl gaan ons op die basis gaan ons aangaan om te kommunikeer met u as ouers en met ons kinders wat vir ons kosbaarste besitting is. Ek wil graag vir 'n paar datums deurgee wat ek dink baie belangrik is op hierdie stadium. Jy moet weet dat daar in die media ook baie verwarring en fopnuus en al die tipe van goed maak dit vir ons definitief nie makliker om vir u feite deur te gee nie. Maar op hierdie stadium is die inligting wat ons het dat skoolbestuurspanne sal open maandag 11 Mei. Die skoolbestuurspanne sal van 9:00 tot 12:00 in die dag by die skool wees om te begin beplan en voorberei vir die heropening. Onderwyspersoneel en ander personeellede sal vanaf maandag 18 Mei by ons aansluit. Terwyl ek praat van die skoolbestuurspanne, wil ek graag noem dat die finansieskantoor beman sal wees vanaf maandag 11 Mei van 9:00 tot 12:00 elke dag, waar u ook u finansiële verantwoordelikheid dan kan gaan afhandel. Daar was verskeie navrae al oor ouers wat skoolgeld wou kom betaal het, maar dat ons nie toeganklik wees nie. So ons skep vir u die geleentheid hierso. En dan 1 Junie, die groot dag, wanneer ons graad 7 leerders gaan terugverwag. En ons kan nie wag daarvoor nie. Ons mis ons kinders, ons mis ons personeel, ons mis u as ouers. Maar wees verseker, dit gaan nie wees soos wat dit was nie. Ongelukkig sal daar nie drukkies en soentjies uitgedeel kan word nie. Elke kind se temperatuur sal gevat word by die hek voor hy ingaan. Trouwens, elke persoon wat die terrein betree, se temperatuur sal gevat word en gerekordeer word. En dan nog die nodige sanitasie prosesse ook wat gaan plaasvind. Ons is heidiglik besig as jy verby die skool ry, sal jy sien ons is besig om die terrein as ook die geboue in stand te kry en netjies en skoon te kry. En ons gaan seker maak dat wanneer ons by die punt kom wat ons kindertjies gaan toelaat by die skool van graad 7 af, dat die skool behoorlik gesaniteer sal wees. En die beheerliggaam het ook vir ons die versekering gegee dat ons sal seker maak dat ons wel in besit is van 'n groen sertifikaat voordat ons terrein oopmaak vir ons leerders. Veiligheid is absoluut alles vir die tye wat kom. Om hierdie virus te beperk en die verspreiding daarvan te beperk, sal elkeen sy bydrae moet lewer. En wees verseker, dit dra 'n groot, groot verantwoordelikheid ook aan ons as skool en aan ons beheerliggaam oor. Maar dames en here, weet verseker dat ons sit hier in 'n situasie waar ons met tegnologiese ontwikkeling sit waar ons die afgelope tye gereeld met mekaar gekonsulteer het en ons planne sal in plek wees en ons skool sal gereed wees om
vir u kindertjies te ontvang. Ek gaan nie op hierdie stadium meer uitbrei oor klasgrootes, wat ons weet, daar is honderde vrae en onbeantwoorde vrae, maar soos wat die tyd vorder, gaan ons vir u die nodige inligting gee. Klasgrootes gaan aangepas moet word, roosters gaan verander, tye gaan verander. Daar gaan geen buitemuurse aktiwiteite by enige skool wees vir die res van die jaar nie. So die skool in sy huidige vorm, of soos wat ons het ken, gaan totaal en al 'n gedaanteverwisseling ondergaan. Ons dra ons kinders en u belange absoluut op die hart. Ons sal u op hoogte hou van alle veranderinge, soos wat dit ook op ons pad kom en soos wat dit van die onderwysdepartement gekommunikeer word. Ek wil graag afsluit en ek wil vir jou gedagte gee om aan te gaan dink. Juist in hierdie onsekere tye en dat ons as 'n Christelike skool met 'n Christelike ethos en karakter aan die volgende kan gaan dink. 'N Filosoof het per geleentheid gesê, in hierdie nag onthou God die lig is by jou. In hierdie chaos weet jy staan op die hoofpad. As dit wat jy beleef voel so sterwensnood, hou dan vas aan die wete, die lewe self hou jou in Vader arms vas. Baie dankie, bly veilig, voorspoed, ons sien uit om die kinders hier te ontvang.